Beleef jy die lewe as 'n maklike op jou rug lê en na die wolke staar jagvaart wat min eise aan jou stel? Waar jy soms wonder waarom ander mense dink die lewe is dan nou so moeilik en onregverdig? Dis mos die goeie tye wat ons dink, dit kan eenvoudig nie beter met my gaan nie. Maar ons almal weet ook dat daar fases is wat ons dink, regtig? Moet alles dan so moeilik en ingewikkeld wees? Kan ons nie maar pyn gespaar bly nie? Die waarheid is, die lewe kan vir almal op alle ouderdomme moeilik of maklik wees. Dink maar, sodra 'n kleuter besef dat hulle nie net 'n verlenging van hulle ouers is nie, maar mense uit eie reg is, wil hulle mos die wêreld ontdek en hulle eie ding doen. Maar net sodra hulle eksperimenteer, vertel groot mense vir hulle op baie verskillende maniere dat hulle moet stop daarmee. Tieners dink weer niemand verstaan hulle nie. Hulle stoei om 'n plek binne in hulle eie ewe knie te kry en ongeag hul bravade is hulle bitter onseker van hulle self. Jong mense sukkel om werk te kry of stoei met die aanpassing in die arbeidsmag en om aan te pas by 'n nuwe omgewing en dinamika. Een superverliefde paartjies kom toe agter die lewe is nie net maanskyn en rose nie, maar ook 'n groot klomp aanpassing en selfopoffering. Nuwe pappas en mammas voel of die hemel op hulle neerkom as hulle kinders aanhou skree of nog eise aan hulle reeds uitgeputte menswees stel. Loopbaanmense wens hulle kan meer balans hê. En afgetredenes besef met teleurstelling dat die fase waarna hulle so uitgesien het, toe met 'n klomp finansiële onsekerheid en gesondheidsuitdagings gepaard gaan. So wat nou? Hoe maak ek en jy om binne al die realiteite van verskillende fases, omgewings en uitdagings tog die lekkerte en vreugde van die lewe te beleef? Ek het verseker nie al die antwoorde nie, maar ek het tog geleer dat dit help om te onthou dat 1 niks ooit so sleg is as wat dit lyk nie. Soms is die oomblik opgeblaas in iets groters as wat dit regtig is. Dis sulke tye wat ons moet onthou dat daar vir elke uitdaging 'n oplossing is. Tweedens, die lewe is altyd 'n mengsel van sleg, moeilik en lekker en vreugdevol. Geniet die rykdom van die veelsidigheid van die lewe. En 3, daar is altyd 'n groter konteks. Daarom is dit so goed om jouself gereeld uit die situasie uit te haal en van bo af daarna te kyk. Wanneer ons perspektief het, lyk die probleem of die uitdaging soveel kleiner. Mag jy al die seisoene van jou lewe veerkragtig beleef. Onthou dat as ons met ander brille na die lewe kyk, daar altyd meer vreugde as seer is, meer seën is. En dat ek en jy tussen alles wat sogenaamd verkeerd is, ook moet soek na dit wat nog reg is. Kom ek en jy besluit om vandag midde in alles wat met ons gebeur, vas te hou aan nuwe hoop, nuwe genade en vreugde.